Ons sien baie films wat hierdie amper hierdie fantasie tipe verhale is, futuristiese verhale is wat afspeel met so vernietigende oorlog wat die bevolkings van die aarde dan bedreig. Gaan soek maar 'n bietjie op en gaan kyk dit en vind vir jouself uit. Maar as hierdie mense toegelaat word om suksesvol met hulle planne te wees, dan lê daar vir ons 'n baie harde tyd voor. In 'n geval van 'n kernoorlog waar die kanse baie goed is dat daar nie na die gevolge van hierdie kernoorlog deurgesypel het na almal toe, dat daar waarskynlik in die omgewing van 300 miljoen mense op die aarde sal oorbly. Dit is hoeveel mense sal sterf as gevolg van direkte oorlog, sowel as die indirekte, die nagevolge van sodanige oorlog, die bestraling wat daarmee gepaard gaan, al die ander siektes wat daarmee gepaard gaan, dat die oorlewingsgetal baie laag sal wees in vergelyking met wat die wêreldgetalle tans is van ongeveer 'n 9 miljard mense hier op aarde. Maar dis iets om aan te dink, iets om in gedagte te hou.